Vandag se leerstelling gaan oor is Jesus Christus al op pad? Wat is die volle waarheid van sy koms? Wanneer kan ons hom verwag? Nou baie belangrik, as ons ore so uitleen oor die radio en ons luister na preke op televisie, as jy jou ore so bietjie uitstuur na buitekant toe en jy luister wat buite jou aangaan, nou hoor jy partykeer dat baie Christene en selfs geestelike leiers praat van dat die Here ons moet reg wees, natuurlik ons moet elke dag reg wees as Jesus Christus kom, maar hulle praat of Jesus Christus al op pad is. Verstaan jy, dit is asof hy enige tyd kan kom. Hier's baie geestelike leier wat praat van 'n wegraping. Hier's baie geestelike leier wat vir ons leer dat ons nie sal deel wees van die tye van die merk van die dier en laat hulle net vir ons sê dat hulle leer vir die mensdom hier buitekant dat jy weet dat Jesus Christus sal ons kom wegneem voor ons in daai tye inbeweeg. En dan natuurlik dat Jesus Christus lankal al op pad is. Verstaan jy? En dit is vir my duidelik. Ons gaan bietjie dit wat die Here op my hart kom lê, gaan ek vandag op die tafel neersit. En ek is eintlik opgewonde om hierdie woord met julle te deel, want ons gaan na die Bybel die praatwerk doen. Dit is wat belangrik is en dis hoekom jy na my luister, want jy wil die echte suiwer woord van God ontvang. Dit gaan nie oor Koert, dit gaan nie oor jou nie, gaan nie oor Satan, gaan dan oor geen ander mens of hemelliggaam hier buite nie. Alles gaan oor Jesus Christus. So ek wil jou uitnooi vandag om vir jou Bybel nader te trek, pen en papier, en ek gaan hierdie leerstelling so gauw as moontlik klaarmaak, maar ook dit wat op my hart lê. Ek kan nie 'n halfuur se woorde binne 1 minuut aan jou kom verduidelik en aframel nie, want dan kan ek dit net sowel los. Verstaan jy? Dis hoekom jy hier is. Dis hoekom jy luister, want jy wil hoor wat die Here op my hart sit. En ek prys die Here net vir die voorreg om die woord te kan bring. En hy lê die woord op my tong. Hy verhelder my gedagtes en hy doen natuurlik die praat wat deur my, deur die Gees van God wat binne my lewe. Mag hy jou hart ontvanklik maak, oop maak om hierdie saad te ontvang. Mag hy kunsmisse water gooi en daai lande natuurlik inoes as die saad ryp is. Dit is wat baie baie belangrik is. Hier's baie halwe waarhede en praatjies wat gepraat word hier buite. En ek wil dit van die begin af sê vanoggend. Ek is nie hier om geen kerk, geen instansie, sinode, enige pastoor, dominee, priester, leraar, profeet sleg te maak of in hoe kan ek sê, ons God se naam en ons geloof in oneer te bring. Dis nie waaroor hierdie leerstelling gaan. Hierdie leerstelling gaan oor, jy weet wat nie, om mekaar te bou en te groei in die Here Jesus Christus. Dis wat ons doen. Ek bedoel, veral as jy voorstap, wat jy in 'n kerk voorstaan, moet jy weet waarvan jy praat, en jy moet verantwoordelikheid kan praat, en verantwoordelikheid kan vat van dit wat jy praat. Want op die einde van die dag, daar's mense wat luister na jou, en ek sê altyd vir die mense, eet die vis en spoeg die graatheid, vat wat na jou kant toe kom, en ek vertrou die Here, dat hy in elke geestelike leier se hart sal werk. Ek wys geen vingers aan niks en niemand toe nie. Maar op die einde van die dag gaan ek deur hierdie leerstelling die woord en die daad op die tafel sit. Ek gaan dit byeenbring sodat ons kan groei en dat ons kan weet dat dit wat ons het, dit wat die Here vir ons gee, dit vertel vir ons die volle waarheid en nie 'n halwe waarheid nie. Ek wil vir julle sê dat elke liewe dag ons moet mekaar kan bedien met liefde, met barmhartigheid, met die genade van ons almagtige God. Verstaan jy, ons moet uitreik. Verstaan jy, oorwin die kwaad met wat? Met die goeie, met die liefde. Verstaan jy, die woord sê moenie aan 'n ander mens doen wat jy nie aan jouself gedoen wil hê nie. En dis hoekom ek nie hier is om vingers te wys nie. Dis hoekom ek nie name gaan noem nie. Dis hoekom ek net gaan praat wat die Here op my hart lê met hierdie baie baie belangrike leerstelling, want jy wat aan die ander kant sit wil graag weet waar staan ons sake met die Here Jesus Christus. En ons gaan na die Bybel die praatwerk doen. Dit is wat baie baie belangrik is. Nou lewe elke dag of dit jou laaste is. Dit is my wysheid en raad vir elkeen wat vandag na my luister. Dit is nie verkeerd as 'n geestelike leier vir jou sê, jy weet wat nie, lewe, kry jou lewe reg. Weet jy wat, Jesus kan enige tyd afkom. Ons lewe in tye waar jou lewe binne sekondes verander kan word. Daar's absoluut niks verkeerd om te sê, weet jy wat, sorg dat jou lewe reg is. Verstaan, Jesus is Christus is al op pad. Jy moet ons nie voor Jesus Christus staan en nakom nie. So die bedoeling van die hart van elke geestelike leier, of selfs Christene wat vir die Here werk en opgeroep is, die bedoeling van die hart is daar om siele te wen. Dit is waaroor alles gaan.
Maar ons moet altyd dat die Bybel die praatwerk doen. Dit is verskriklik belangrik. Dit wat uit my mond uitkom, moet ek altyd kan staaf en bevestig met die woord van God. En dis hoekom ek wil nie die leerstelling lang maak nie. Ek gaan op die man afkom en ek gaan die woord so gauw as moontlik vir julle bring. Maak op jou hart, drink 'n koppie koffie, 'n koppie tee, maak jou Bybel, kry vir jou notaboek en pen, luister wat ek vir jou gee vandag in Jesus Christus se naam. Mag ons Vader wat in die hemel wat op die troonstoel sit, mag ons Jesus Christus, sy Seun en ons Verlosser en Saligmaker Jesus Christus wat aan sy regterhand sit, mag sy koninkryk, mag ons koninkryk bo alles verheerlik word deur hierdie woord. Lewe elke dag of dit jou laaste is. Wees elke dag reg en voorbereid. Moenie te ver vooruit beplan nie. Daar staan geskrywe, spit jou ore, luister wat die Here vir jou sê. Jakobus 4 vers 13 tot 17 sê die woord van God vir jou. Kom nou, julle wat sê vandag of môre sal ons na die en die stad toe gaan en 'n jaar lank daar bly. Ons sal sake doen en geld maak. Julle wat nie eer weet hoe julle lewe môre sal wees nie. Julle is maar 'n damp wat 'n oomblik verskyn en somme weer verdwyn. Julle moet eerder sê as die Here wil, as dit die Here se wil is, as dit die Here wil, sal ons lewe en sal ons dit of dat doen. Maar nou is julle te seker van julleself en praat julle groot. Al sulke groot pratery is verkeerd. As iemand weet wat die regte ding is om te doen en hy doen dit nie, is dit sonde. Baie belangrik, jy moet nooit jou lewe ver uit voor beplan nie. Nooit. Elke dag moet jy leef dat jou laaste is. Daar's niks verkeerd die muur leer vir ons in die somer moet jy bymekaar maak vir die winter. Daar's niks verkeerd om dit beplan nie. Maar moet nooit jou lewe te ver vooruit beplan. Sorg dat jou hart reg is. Sorg dat as die Here jou môre kom haal, dat jy reg is, dat jy weet waarheen jy gaan. Dis verskriklik belangrik. Die Here gee vir my Matteus 24 vers 36 en dan vers 42 tot 44. Ek lees dit vir julle. Luister baie mooi wat die Here vir julle gee vanoggend. Maar niemand weet wanneer daardie dag en uur kom nie, niemand nie. Alraight. Nie die engele nie in die hemel nie en ook nie die Seun nie. So nie eers Jesus Christus weet wanneer daai tyd kom nie of wanneer daai tyd is wat hy terugkom nie ook nie. Ek nie, verstaan jy, maar ek kan die woord vandag vir jou oopbreek en vir jou wys wat die Here vir my wys, sodat jy weet waar ons staan, as ons net kyk na die woord wat die Here op my hart druk. Net die Vader weet dit, bly dus waaksaam, omdat jy nie weet watter dag jy Here kom nie. Onthou dit, as die huiseienaar geweet het watter tyd van die nag die dief kom, sou hy wag gehou het en nie toegelaat het dat daar in sy huis ingebreek word nie. Om dieselfde rede moet julle ook altyd gereed wees, want die Seun van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie. So jy moet elke dag van jou lewe, moet jy reg wees, geniet die lewe hier buite, geniet alles wat die Here uit sy genadige hand en sy barmhartige hand vir ons gee. Maar jy moet elke dag van jou lewe sorg dat die Here op jou troonstoel is. Niks in hierdie lewe veraf God nie. Jy moet weet dat ons oë moet gefokus wees op Jesus en op sy koninkryk. Kolossense 3 vers 2 tot 4. Baie baie belangrik. Dan gee die Here ook vir julle Handelinge 1 vers 7 wat die Here op my gees gedruk het om vir julle te gee. Dit is nie vir julle. Dit is nie vir my. Dit is nie vir julle om die tyd en die omstandighede te weet wat die Vader in sy eie mag bepaal het nie. So ons hoef nie alles te weet. Daar's baie kere wat die Here wat ek bid in sekere dinge in die omstandighede in ons land en in hierdie wêreld, dan sê die Here, julle hoef nie alles te weet nie. Sê ek dankie Here en ek staan terug. Verstaan jy? Ek vertrou die Here. Die Here leer vir my volhard in jou gebede, maar bid altyd dat my wil sal geskied. Goed en sleg, wat ook al op jou pad kom, as jy gebid het dat die Here se perfekte wil in jou lewe geskied en dit werk so uit of dit werk nie so uit nie, dan weet jy die Here het 'n ander doel en 'n ander plan en jy loof eer en prys God natuurlik in goeie en in slegte tye. My liewe